baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak. Ek wil vandag uit 1 Tessalonisense 5 vers 23 die volgende woorde met jou deel. Mag God wat vrede gee, julle volkome aan hom toegewyd maak en julle geheel en al na gees, siel en liggaam so bewaar, dat julle onberispelik sal wees wanneer ons Here Jesus Christus weer kom. Kyk, misverstande is 'n groot drama in ons lewens. Daar's soveel seer en soveel chaos wat eintlik veroorsaak word as gevolg van misverstande. Ek weet van huwelike wat op die rotse geloop het as gevolg van misverstande. Ek weet van gesinne wat uit mekaar uitgeskeur is en vriendskappe wat tot 'n einde gekom het. Hoekom? As gevolg van misverstande. Ek weet van mense wat by die hof gaan draai as gevolg van misverstande. Ja, misverstand kan 'n baie lelike ding wees en dit kan geweldige negatiewe implikasies hê. Maar daar is ook misverstande wat nie net te doen het met ons sosiale lewe nie. Daar kan misverstande wees tussen ons en God wat verskriklike implikasies kan hê. Een van hulle is dit waaroor Paulus praat in sy slotwoord wanneer hy die eerste brief aan die gemeente in Thessalonika skryf, dan skryf hy hierdie ding van dat ons toegewy moet wees aan God in gees, siel en liggaam. Nou oor die term siel, gees en liggaam kan daar soveel misverstande wees. Ek wil net aan 2 goeders raak en eintlik is dit 'n tema waaroor ons vandag kan gesels. Maar daar 2 dinge wat ek net so vinnig by wil stop. Die eerste ding, besef jy dat God belangstel in jou hele jy? God stel belang in jou liggaam, God stel belang in jou siel, God stel natuurlik belang in jou gees. Maar die misverstand kom baie keer daarby dat ons dink dat God net in ons gees belangstel. Natuurlik stel hy in ons gees belang. Dis hoekom hy aarde toe gekom het om ons vry te maak van die band van sonde. Maar Jesus se koms na die aarde toe bewys ook dat hy belangstel en omgee vir my hele menswees. Ja, my liggaam. Die Here is besorg oor my liggaam. Jy sit dalk daar en jy het hierdie bekommernis oor 'n pyn iewers of 'n knop wat iewers uitkom. En jy wonder, wat is dit nou weer? Die Here stap hierdie pad saam met jou. Hy los jou nie omdat dit liggaam is nie. Jy sukkel dalk met die fisiese van finansies en jy sit met jou hande in jou hare en jy dink jy staan alleen. Nee, die Here stap hierdie pad saam met jou. Ook jou siel, jou innerlike mens. Dalk is jy sommer net af, dalk sukkel jy met depressie en angs en jy voel so alleen. Weet, God stap hierdie pad saam met jou. Hy's altyd ingestel op die hele jy. Maar daar's 'n tweede ding wat ons ook moet weet. En dit is dat God wil hê ons moet hom dien en verheerlik met ons hele menswees. Ja, God wil gedien word met my lyf, met my uiterlike menswees, met my innerlike menswees en natuurlik met my gees. So, die Here gee vir my gawes, ons weet dit, ons leer dit uit die woord, maar om daai gawes uit te leef, moet ek my liggaam tot beskikking stel van God. Ek moet opdaag, ek moet intree, ek moet hier wees, ek moet met my lyf beskikbaar wees vir God. Ek moet, wanneer God verheerlik word, is ek in my binneste, my innerlike mens, jubel ek en juig ek en beleef ek vreugde, want God word verheerlik. So God stel nie net in my gees belang nie, daarin ook, baie spesifiek.
Onthou, God stel belang in jou hele jy. Dien jy hom al met jou hele menswees? Verheerlik jy hom met liggaam, siel en gees? Dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak.